Hebzucht word geïdentificeerd as 'n sterk begeerte om dinge te besit wat nie aan jou behoort nie. Hebzucht of gierigheid is 'n groot kwestie, groot genoeg om saam met valse getuies steel of doodslaan genoem te word. Dit is so skadelik, dat God besluit het om die mens in sy welbekende morele wet daarteen te waarsku. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Eksodus 20 vers 17. Hebzucht word dikwels saam met afskuwelike sondes genoem wat jou uit die koninkryk van God kan hou. Of weet julle nie dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerwe nie? Moenie dwaal nie. Geen oorreders of afgodedienaars of egbrekers, ofwel lustinge of sodomie, of diewe of gieraards, of dronkaards of kwaadsprekers of rowers sal die koninkryk van God beerwe nie. 1 Korintiërs 6 vers 9 en 10. Hebzucht, gierigheid, saam met afpersing, afgodsaanbidding, hoerery en oorsmel. Dit is wat die teksverse sê. En hierdie week gaan ons na voorbeelde kyk van hoe erg dit is en wat ons kan doen om dit te voorkom. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 4 Maart.